Ek gesels met Gerard Papenfoes en ek laat hom nou in ons virtuele ateljee in. Gerard, môre. Hallo Isak. 'n Man wat ook self 'n baie gewilde geselskanaal aanlyn het. So hy is nou nie 'n vreemdeling vir wat hier gebeur nie. Dankie dat jy vir ons tyd maak, Gerard, en laat ek jou so vroeg in die oggend daar kon trek. Jy het my ontwrig, Isak. Is 'n goeie ontwrigting. Kyk, elke stukkie ontwrigting bring altyd weer iets goeds na vore, né? Nee? Dis 'n voorreg Isak. Is lekker om jou te praat. Gerard, nuwe raskwotas, en dis baie baie duidelik dat wit mans is nou nie die gunsteling op die spyskaart van die ANC nie, nê. Nee. Weet jy, in die werkswêreld kan dit neerkom op poging tot nou ek gaan nou 'n anglisisme gebruik, eksterminasie van ons tipe. Kan jy nou indink dat as jy kyk na hoe hierdie raskwota hom uitspeel en jy maak die somme, dan is daar bietjie ruimte in topbestuur. Maar as jy nou 'n boer is wat 'n boerdery besit en jy en jou seuns, jou drie seuns, is die topbestuur van jou besigheid, jou plaas, jou boerdery. Dan sê hulle nee, dit kan nie meer so wees nie. Daar's nie meer plek daarvoor nie. Jy het net 'n sekere persentasie. Die res moet nou gaan vir ander ouens. En daai ander ouens is net mans nie, maar ook vrouens wees en daar moet sekere 'n ou met 'n gestremdheid ook moet jy ingooi. En so gaan jy af en dit word al erger en as jy kom by die vierde vlak, daar's eintlik vyf vlakke. Die onderste vlak gaan ek net gou iets oor sê. Dit is die arbeidersvlak. Daar moet jy dan kyk na die bevolkingssamestelling van elke provinsie. En dit verskil van provinsie tot provinsie. Maar as jy kom by die tweede laaste vlak, dis 'n baie belangrike vlak. Dit is waar vaardighede ter sprake is. Net 4% wit. 4%. Nou kom ons kyk nou wat is die konsekwensies hiervan. Dit is die vlak waar baie van ons mense funksioneer. Daar's net plek vir 4% in daai vlak. Maar kom ons sê so ou gaan nou weg. Hy besluit hy het nou nie meer werk daar nie. Hy gaan nou sy eie ding doen. Soos jy nou in rukkie terug gesê het, ek is so rukkie hier na jou sit en luister. Hy gaan besluit hy begin sy eie besigheid, maar nou groei daai besigheid. Hy word nou baie suksesvol. Hy begin 'n plumbing besigheid. Hy word baie suksesvol. Dit word 'n nasionale ding. En nou begin hy 50, bo 50 werknemers het en nou is hy weer in die vangnet van hierdie regstellende aksie. En dan kan hy nie meer die besigheid bedryf soos hy wil nie. Want en hier's twee goeters hier ter sprake. Die een is, jy moet net onthou hierdie perk van 50 en meer wat nou in hierdie vangnet val, gaan hulle verminder. Ek kan sê voorspel ek dit. Ek sê nee, ek voorspel dit nie eintlik nie. Ek weet dit gaan gebeur. Want hierdie is net om ouens in te kry en dan gaan hulle daai net stouer trek en in Namibië, as ek dit reg het, is daai perk nou 10 mense. As jy meer as 10 mense in diens het, dan skryf hulle vir jou voor hoe wie jy moet aanstel. En so dit gaan gebeur. So hier is 'n probleem as jy selfs jou eie besigheid bedryf en jy is suksesvol. Dan moet jy hierdie goeders doen. En nou moet jy weet hierdie ding druis in teen die gees van entrepreneurskap. 'n Man begin nie 'n besigheid. Jy vat al die risiko en ons van ek het in die jaar 96 begin en dit vat nogal iets om hier te kom. En nou kom 'n ou en hy sê vir jou, ek gaan vir jou sê wie jy moet aanstel. Nou dit kan nie. Dit is 'n saak van. Onmoontlikheid, want as jy dit sou doen, dan sal dit kom dit neer op kommersiële selfmoord. Hoekom sê ek so? Wel, die staat het dit gedoen. Hulle het presies dit gedoen in staatsdepartemente en daar's niks oor daarvan nie. Daar is niks oor nie. Dit is en ek dink as jy sê daar's niks oor nie, dan vlei dit hulle. En dan het hulle dit gedoen op SOE, State Owned Enterprises, die Eskoms, SAL, waterwese, munisipaliteite, ons hawens. Al hierdie goed is nou presies getransformeerd. Daar is ook niks oor van hulle nie. En nou wil hulle hierdie ding na die privaat sektor uitbrei en die antwoord hierop ons, jammer regering, ons gaan dit nie doen nie. Nou ek moet dit ook doen. Ek moet dit nou in die ASA doen. En so ek is uitgesproke, ek sal dit nie doen nie. So ek gaan dit nie doen nie. Nou sê baie mense vir ons, ja, maar hierdie goed is op waninligting, misinformasie gebaseer. Nee. Maar nou Nee. Nou sê kyk ou mense na 'n berig soos die wat in Business Day verskyn het en kom ek lees net gou wat skryf Business Day. In short, the new employment equity regulations aim to push white people in general and white males in particular out of jobs. In practice, this is a targeted economic sanction against a section of the domestic population. Moreover, in the language of another controversial statute in this country today, these forced hiring directives are a form of expropriation in which the state attempts a race-based transfer of a company's effective control without compensating the existing owners. Presies dit. Kyk, ons het mos nou lank gesê dat die nasionale ekonomiese, ag nee, nasionale NDR en die nasionale demokratiese revolusie NDR. Het ouens gesê, ag man, weet jy, dit kan nie so erg wees nie. En nou jy moet nooit, as 'n ou sê ek gaan 'n ding doen, moet jy nie vir hom lag en sê ag nee, wat dit is, dit kan nie gebeur nie. Dit gebeur. Wat hulle wil hê is dat alles in die land, alles, eienaarskap, jou besigheid, die mense in jou diens moet die bevolkingssamestelling vir die land weerspieël. Nou wat hierdie ding in ag neem, wat nie in ag neem is die dinamika van besigheid. Hulle wil 'n besigheid op ras bedryf. So wat hulle wil hê, jy moet jou rekenaar hier voor jou oopmaak. En ons het nou gehoor wat die vorige spreker gemaak het, hoe gemors kan jy maak met jou rekenaar. En jy moet nou 'n spreadsheet opstel. En dan moet jy al die poste in jou maatskappy op daai spreadsheet sit en sê van hierdie in hierdie pos groepering moet ek soveel wites hê. Nou my tegniese personeel, skilled technical, 4%. Nou as iemand sê dit is vals nuus of dit word oordryf, dit is nie, dit is vasgevat in wetgewing nou. Dis vasgevat in wet. Daar's niks vals hieraan nie. Dit is wat dit is. Jy moet dit nou doen. Jy moet nou vandag werk, want in Desember maand gaan jy moet verslag doen. Nou daar's niks vals nuus hieraan nie. Dit is wat dit is. Ons is nou daar. So as iemand sê nee wat dit is maar net gogga maak vir Bababank, sê nee, jy is verkeerd. Die goed is nou geïmplementeer verlede week en dit is ook waar ons verlede week aangekondig het en in hierdie saak gaan ek en Sakeliga gaan, die ASA en Sakeliga saam met die saak beklei. Ons is besig soos ons hier sit met die voorbereiding van 'n dringende aansoek. Ons moet hierdie ding stop. Intussen sê ek vir besigheid net die volgende: Jy moenie dink as jy hieraan probeer voldoen, jy gaan die staat please nie. Hulle gaan die net geleidelik nouer en nouer en nouer trek. Hierdie is net die begin. Dis klaar baie erg. Baie baie erg. Maar die feit van die saak is as jy die aan die top van jou maatskappy sit en alles onder jou is in kleur skakerings gerangskik in manlik, vroulik, gender, wat is dit, wat is die Afrikaans vir gender? Geslag. Geslag. So jy het 'n mix in elke pos gradeer in topbestuur. Jy kan soveel wit ouens hê, dan moet jy soveel vrouens hê. Wel, jy moet van al die rasse by topbestuur hê, maar daarvan moet 'n sekere hoeveelheid vrouens wees. So gaan dit aan met dan moet jy Dis jou aangewese groepe, dan en vrouens mix en dan moet jy 'n paar gestremdes inkry. Nou, jy moet nou besef, op alle vlakke moet jy nou met jou spreadsheets gaan sit en jy moet hierdie ding bedryf. Nou hier is 'n baie maklike, kom ons praat nie eers oor die ongrondwetlikheid hiervan, die inmenging in besigheid, die feit dat 'n sakeman begin nie besigheid en dan sê hulle vir hom, "Maar ons gaan vir jou sê hoe jy dit moet dryf nie." As jy BEE doen, dan moet jou besigheid, as jy werklik met die staat wil besigheid doen en met groot maatskappye wat hierdie goed ook op jou afdwing, dan moet jy 'n meerderheid swart aandelehouding hê. Jy het jou besigheid in effek verloor. En nou het jou personeel wat jy moet bystaan, die word ook op 'n rasbasis aan jou opgedwing, afgedwing, op jou afgedwing. En nee, weet jy, die goeie nuus, ons gaan hof toe. NIASA spesialiseer in hierdie ding. Ons help besigheid om uit hierdie kake uit te bly. En ek wil net vir 'n maatskappy, dit is my boodskap. As jy dit begin doen, begin jy die einde van jou besigheid. Jy kan nie dit doen nie, want dit in geen dagboek, sê ek dagboek, geen handboek oor besigheid. Geen handboek oor besigheid sal jy hierdie tipe van ding kry nie. Probeer hierdie ding verduidelik aan 'n Amerikaner. 'n Besigheid. En as jy dit nou klaar vir hom verduidelik het, dan kan jy sien hy verstaan nou glad nie wat jy nou vir hom gesê het nie. Dit is mos nou net eenvoudig onmoontlik. Dit kan mos nie wees nie. Dit is onmoontlik. So die reg van 'n sakeman, daai vryheid word van hom weggeneem. En dit is, en ek gaan die woorde herhaal, sou jy dit doen, is dit kommersiële selfmoord. Die staat het dit gedoen, wel, dit was nie kommersiële selfmoord nie, want hulle bestaan nou vandag nog op as gevolg van die feit dat die privaat sektor hulle voorsien van belastinggeld. As die staat op ekonomiese beginsels bestaan het, was hy lankal bankrot en verby, die geboue sou toegesluit gewees het en van hulle sou al intussen in duie gestort het. Die strukture. So ook met die SOEs. Die SOEs word aan die gang gehou. Die Eskoms van die wêreld word aan die gang gehou met belastinggeld. So word geld in Transnet ingepomp. So word geld in al hierdie goed ingepomp om hulle aan die gang te hou, maar hulle doen ook niks. Dis 'n las. Al hierdie goed moet deur 'n gesonde privaat sektor vervang word. So hierdie is 'n baie baie ernstige saak, Isak. Niemand kan dit onderskat nie, en die ou wat dink, "Ag nee wat, ek is onder 50, moenie nou worry nie." Ek sê nee, jy hoef nie, jy moet ernstig kennis neem hiervan, want daardie tyd, daardie threshold, vergewe my spreek my periodieke Engelse woord hiersom. Daai threshold gaan afgebring word. Hierdie is net die begin. So, dit is baie ernstig. Wat moet sakemense intussen doen? Is daar stappe wat hulle kan volg om saam met julle hierdie pad te loop? Ja, die wegspringplek is jy kontak NIASA en ons sal want ek meen, 'n ou wat nou hierdie ding lees en probeer sin maak daarvan, dis nou nie moontlik nie. Jy weet, dit is nou so goed ek vat 'n NASA handboek en probeer 'n vliegtuig, 'n rocket bou maan toe. Wel, hier is nie so kompleks nie, maar wat ek wil sê is nee, kry maar advies hieroor, ook rondom die hele uitgangspunt en die benadering. En ons weet ons gaan koppe stamp in die regering hieroor, maar ons moet. So vir 'n besigheid wat enige besigheid, enige man wat voel sy familie, sy besigheid, sy kinders word hierdie geraak, moet sy gewig ingooi dat ons hierdie ding beklei. Dit gaan 'n baie baie lang hofsaak wees. Hierdie ding gaan jare duur, want hierdie ding gaan Grondwethof toe gaan. So dit begin nou, die regsaksie begin nou, maar intussen moet jy September maand moet jy verslag doen. Jy moet nou begin om te sê, wat gaan ek in my verslag sê, en dit wat jy daar sê gaan teen jou tel. So jy moet van die begin af hierdie ding reg speel. Persoonlik, ek moet nou sekere targets vir hulle gee wat sê oor 5 jaar gaan my besigheid so getransformeer wees dat hy lyk soos die staat hom op in terme van die staat se kleurskema gaan hy nou so lyk. Nou wat gaan ek vir die staat sê? Dis nou NIASA. Ons gaan dit nie doen nie. Hier wat hy hier staan en dan gaan ons dan wil ek hê die staat moet my aanvat pos vir pos. Pos vir pos. So ek sien vreeslik uit daarna. Ek is baie opgewonde. Ek slaap selfs minder nou. Want dis van opgewondenheid. Want hierdie ding gaan ons nou lekker stap vir stap beklei, maar ek stel voor en dit klink nou of ek ons dienste hierso adverteer, maar tot 'n mate doen ek. Die besigheid kan nie hierdie ding op hulle eie doen nie. Ons moet ek jou ietsie oorbetaal vir daai maar ons gaan later praat, Isak, miskien kan ons net koffie drink, dan sal ek betaal. Jy's welkom vir die oorbetaling ook. Maar nee, jy's meer as welkom om 'n bietjie ja. Maar ek dink nie ouens die boodskap is moet dit nie gering ag nie. Jy moet verslag doen. Kom ek sê vir jou, as jy dit nie doen nie, stel jou bloot aan 'n boete. Wat is die boete? 10% van jou omset. 10% van jou omset. Maak daai som. Daar's weinig besighede wat dit kan wat dit kan betaal. In feite niemand kan dit betaal nie, nee, nie weinig besig. Niemand kan 10% van sy omset aan 'n boete betaal nie. Maar om jy moet onthou, eenmalig kan ou sê, "Wel, meneer, jy gaan nou volgende jaar weer en weer." So, it's the end of your business. So wat moet ons doen? Ons moet hierdie ding reg slim benader. Op twee vlakke, besigheid per besigheid en ook in die oorhoofse litigasie wat nou begin. Ons is nou besig met 'n dringende aansoek want ons wil die regulasie stop. Die wet as sulks word op 'n ander vlak word op 'n ander vlak aangepak, die litigasie. En weet dit gaan deur al die vlakke gaan, arbeidshof, arbeidsappelhof wat maar dieselfde is as Hooggeregshof en die appelhof en dan Grondwethof. Dit gaan nie stop nie. Wie wen of verloor sal deur die saak na die volgende vlak toe vat. Maar intussen, terwyl daardie ding in die lug hang, gaan die staat se masjien voort en die slegste wat jou kan gebeur is vir 'n besigheid sê ek gaan dit ignoreer. As jy nie September maand verslag doen hieroor nie, is jy aan die verkeerde kant van die wet en kan hulle jou met 'n baie harde boete slaan. So, met die oog op daardie verslag moet jy regshulp kry. Met die rondom, as ek sê regshulp, rond hoe jy hierdie ding gaan aanpak. En ons werk op die oomblik kliphard daaraan om besighede te beskerm. Dit is my passie. Dit is hoekom ek hier is, om besigheid te beskerm. Gerard Papenfoos van die JASA, dankie dat jy vir ons tyd gemaak het, Gerard. Lekker om met jou te gesels. Ons praat weer vorentoe. Groot plesier, Isak, dankie. Groetnis. Gerard Papenfoos wat so gesels oor daardie groot storie. Nuuspot. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.